Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom bij die dienst, bij die mag het wees tot eer van de Heer. Ons wil ook al onze diaspora-lede verwelkom, wat samen met ons luister en wat samen met ons in die dienst is. Ook hulle wat samen met ons nagmaal gebruik van die gemeente, wat nie hier kan wees, of wat ziek is, of wat door hulle eie persoonlijke omstandighede dit op die internet moet doen. Baie hartelijk welkom. Ons gaan beginnen en ons gaan, misschien moet u net die stoel so een beetje naar my kant te skuif, dat ons net, dat julle nie julle nekke seer maak in die tyd dat die dienst laat is nie. Dat draai maar, ons sal net nou weer by die, as ons nagmaal gebruik, sal ons om weer draai naar die tafels toe. Ons gaan saam beginnen en ons gaan sing skrifberuiming 7-3, skrifberuiming 7-3, vers 1 en 2. Ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskapen het en wat getrouw bly tot in die eeuwigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van ons Heere Jezus Christus, die Vader, die die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons ons gaan niet staan nie, ons gaan net saam sing, ons gaan so bly sit, het word te moeilik om op te staan. Ons gaan Psalm 138, die eerste vers sing, en daarna dan bly ons allemaal saam hard op ons geloof. Ons bely allemaal saam ons geloof. Ons sê dit hardop. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde,
en in Jezus Christus, enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, sterwe en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar de hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dodes te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en die ewige lewe. Geliefdes, kom ons luister nou na die instellingswoorde van die Heilige Nagmaal, soos wat die Heere Jezus dit ook vir Paulus gegee het, en wat hy beskryf in 1 Korinthe 11, vers 23 tot 28. Ek het van die Heere ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Heere Jezus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijs hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet, en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek, en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Geliefdes, ons luister sondag na die wet van die Here. En vandag gaan ons die samenvatting van die wet van die Here lees, want hy deur die fariseers en die sadiseers eindelijk versoek word om 'n keuse te maak oor watter wet is die belangrikste wet. En dan haal hy twee gedeeltes aan, een gedeelte uit Deuteronomium 6 en een gedeelte uit Leviticus 19, en dan gee hy 'n opsomming, wat eindelijk baie moeiliker is, as om net wette na te kom. En dit gaan oor liefde. En dit gaan oor liefde vir God en liefde vir ons naaste. En dit is die wese van die begin af, juist al vanaf die Ou Testament, van die wet van die Here. Kom ons luister dan na, Matteus 22. Toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die swye opgelê het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetskenner, het vervolgens een vraag gestel om hom te toets. Meester, wat is die belangrikste gebod in die wet? En hy het vir hom gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en die eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Liefdes, ons luister ook nou na die doel van die nagmaal, wanneer die Here sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword het en as sondelose lam die toorn van God deur sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy was volmaak aan God se wet en het dit vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit meer tot skande sou word. Hy is onskuldig ter dood veroordeel sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker om die skuldbrief van ons sondes daarin vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem, om ons met sy seën te vul. Uit helse pijn en smart en bange Godverlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? So dat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. En eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genadeverbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, dan word die tekens van brood en wijn elke keer weer 'n versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed,
als wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die levende Christus door sy gees ons van sy liefde verseker, en is door die vaste weet te bring dat ons ook tot die genade verbond behoort. Elke keer as ons die nagmaal vier, dan verkondig ons sy dood totdat hy kom. En dan in 1 Korinthe 10 vers 17, daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlangen uitzien naar die bruiloftsmaal van die lam. En so leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jezus Christus als die enigste grondslag van ons zaligheid in die geloof te omhels. Daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet tot de volkomen verzoening van al ons zondes. En het hy vir ons die ware voedsel en drank van die eeuwige leven geword. Door sy dood het hy ook vir ons die levendmakende geest verwerf, wat ons aan Christus en ware gemeenskap verbind en in al sy rijkdom laat deel. Diezelfde geest bindt ons ook als leden van een lichaam en ware liefde saam. Omdat ons allemaal die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. En daarom moet ons allemaal wat door die geloof in Christus ingeleef is, hierdie eenheid en liefde met woord en daad, die door mekaar bewys. Maar God door sy geest ons daartoe help. Amen. Geliefdes, ons gaan nou saam lees uit die Heerse woord, en ons lees uit Openbaring 19, Openbaring 19, en ons lees vanaf vers 1 tot 9, Openbaring 19 vers 1 tot 9, terwijl die woord van die Heere oop is voor ons, gaan ons saam bid, en vraag dat hy deur sy woord in ons sal werk. Ons Hemelse Vader, ons dankie, dat ons mag hoor wat u wil sê. Here, dat u niet net door die tekens van brood en wijn werk, maar dat u met ons praat. Dat u met elkeen van ons door die woord en geest praat. Dat u voor ons geloof gee door uw woord en geest. Maar Here, dat ons ook versterkt mag worden door die tekens van die brood en wijn wat u gee. Vader, wanneer ons hier die feest van die nagmaal vier, vra ons dat u werkelijk ook deur die gees ons elkeen sal aanraak, dat die woord helder en duidelijk sal wees, dat die woord ons sal dring, en Here, dat ons nader naar u sal kom. Ons vra dat die gees ook met ons sal wees elke dag van ons leven, dat u ons nooit zal verlaten, maar dat u ons zal vasthou. Praat daarom ook helder en duidelijk, Here, dat ons zal veranderen en zal groeien. In die naam van ons Here Jezus Christus, de Heerser van de heelal, ons koning, ons bezitter, ons eienaar, bid ons dit. Amen. Liefdes, kom ons luister naar Openbaring 19. Openbaring 19 vanaf vers 1 tot 9. Hierna het ek 'n harde klank gehoor, soos 'n groot skare wat in die hemel jubel. Halleluja! Die verlossing, die heerlijkheid en die kracht behoort aan ons God. Waar en regverdig is sy oordele? Want hy het die groot prostituut veroordeel, sy wat die aarde met haar hoerery verlei het. En hy die bloed van sy diensknechte, wat door haar rand omgekom het, gewreek. De tweede keer het hy hulle uitgeroep, Halleluja! Haar rook stijg op voor eeuwig en eeuwig. Die 24 ouderlinge en die 4 levende wezens het neergeval, en God wat op die troon sit, aanbid en gesê, Amen, Halleluja! En een stem het vanaf die troon gekom, wat sê, Loof ons God, julle wat vir hom ontzag het, al sy diensknecht, gering is en machtig is. En ek het iets gehoor soos die klank van 'n groot skare, soos die klank van baie waters, en soos die klank van zwaar dondersla wat uitroep, Halleluja! Die Heere ons God, die Almachtige, het sy koningskap opgeneem, laat ons bly wees en jubel, en aan hom die heerlijkheid gee, want die bruiloftsfees van die lam het aangebreek, en sy bruid het haar gereed gemaakt. Sy is toegelaat om blink kleren van suiwer fijn linne aan te trek, want die linne is die regverdige dade van die heiliges.
Toe sê die engel vir my, skryf dit neer. Gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruiloftsfees van die lam. En hy het ook vir my gesê, hierdie woorde van God is waar. Geliefdes, as 'n mens die Here se woord lees, is daar besondere woorde. En vandag in die nagmaal het ons hierdie eerste gedeelte vanaf vers 1 tot vers 4 ook saam gelees, vanaf vers 5 af en vers 6 af, besonder is ons teksgedeelte tot by vers 9. Maar in hierdie eerste gedeelte kom daar 'n woord voor wat ons nie eintlik kan vertaal in Afrikaans. Dis 'n woord wat universeel is, dis die woord halleluja. En dis 'n woord wat in die Bybel voorkom, in die Ou Testament, 24 keer. En almal in die psalms. En as 'n mens, jy het tyd, dis opstandingsdag, dis sondag, gaan lees psalm 150 net 'n bykie weer by die huis. Dan sien hy begin met halleluja en hy eindig met halleluja. Halleluja is nie 'n naam van 'n boekie wat jare terug uitgegee is. Halleluja is 'n belydenis en is iets wat hier in hierdie gedeelte iets van 'n opdrag is. As ons die woord halleluja soek in die Nuwe Testament, dan kom dit voor in Openbaring. En dit kom 4 keer voor in Openbaring en ons het vanoggend al 4 die kere gelees. Die woord halleluja. Halleluja wat hoort by 'n fees. En dit kom uit twee woorde en dit gaan oor die lof van Jahwe. Eer God. Dis wat die woord halleluja is. En hierdie gedeelte wat hier plaasvind, dit wat hier ons in vanaf vers 6 afkry, maar besonder die gedeelte wat ons gaan lees van die tweede deelte van vers 6 sê, halleluja, die Here ons God, die Almagtige, het sy koningskap opgeneem. Laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee, want die bruiloftsfees van die lam het aangebreek en sy bruid het haar gereed gemaak en sy is toegelaat om blinkklere van suiwer fyn linne aan te trek. Want die linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê die engel vir my, skryf neer, gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruiloftsfees van die lam. En geliefdes, ons het spesifiek ook in ons formulier 1 Korinte 10 vers 17 aangehaal, waar daar staan, daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruiloftsmaal van die lam. En hierdie oproep tot vreugde, hierdie oproep tot fees, hierdie oproep tot loof van die Here, kom voor in 'n tyd in Openbaring, wanneer Openbaring aan Johannes gegee is, waar dit ongelooflike vervolging was, waar dit chaos was vir die gelowiges, waar daar eintlik vir die gelowiges baie min hoop was. Hulle was vermoor, dit was vermoedelik in die tyd van Nero en waar hulle soos honde afgemaai is as het ware. So word dit beskryf. En in hierdie chaos kom die oproep, vier fees. Geliefdes, en dis kom hierdie gedeelte so met ons werk en met ons praat in vandag se tyd. Ons leef nie in 'n gemaklike tyd. Ons leef nie in 'n tyd wat dit goed gaan. Ons leef in 'n tyd waar dit in hierdie wêreld baie die mekaar gaan. Jy kan maar gerus net gaan lees en gaan luister na die nuus. Miskien is dit beter om dit nie te doen nie. Maar dis onbeskryflik wat oral gebeur. En dan staan mense verwonder, maar is dit nie nou tyd dat die Here moet kom? Ja, maar weet jy, alle gelowiges deur al die eeue, elke geslag, sê, dis tyd dat die Here moet kom. Die tyd van die Here is naby. Gaan kyk maar net in ons land se geskiedenis. Die boereoorlog. Dis tyd dat die Here moet kom. Jy hoor dit, jy lees dit. In die Eerste Wêreldoorlog. Dis tyd dat die Here moet kom. Jy lees dit. Tweede Wêreldoorlog. 'N volgende generasie. Dis tyd dat die Here moet kom. Jy lees dit. Die Bosoorlog hier op ons grens. Dis tyd dat die Here moet kom. Ons lees dit. Ons hoor dit. Party het dit beleef. Vandag is dit uitroepe en voel ons dit, dis tyd dat die Here moet kom. Geliefdes, daar was nog geen geslag waar dit goed gegaan het nie. Elke geslag het die behoefte dat die Here moet kom, dat hierdie lewe moet eindig, dat ons die heerlikheid van hom mag beleef. En in hierdie selfde tyd kom die oproep wat daar staan,
En ek het iets gehoor soos 'n groot skaar en die stem wat van die troon sê, loof ons God, julle wat vir hom ontzag het, al sy dienskregte, gering is en machtig is. Dis die vreugde wat waartoe die kerk, die gelowiges, die kinders van die Here opgeroep word. En geliefdes, as 'n mens baie eerlik is, dan sien en beleef ons in ons eie lewe, in ons eie denke, in ons eie omstandighede, baie, baie min vreugde. Ons verheug ons oor klein dingetjies, maar daar is min om na uit te sien. En as ons die Bybel lees, as ons hierdie gedeelte lees, is daar soveel om na uit te sien. En die rede waarom hierdie feest daar moet wees, die Here ons God die Almagtige, het sy koningskap opgeneem, laat ons bly wees en jubel. Nou geliefdes, hier staan dat ons louter vreugde het. Dis net een keer in die hele Nuwe Testament wat, behalwe hierdie keer, wat daar gesê word dat ons die toppunt van vreugde moet beleef. En dis wanneer die Here Jesus in die bergpredikasie sê, as julle vervolg word ter wille van my, moet julle vreugde hê. En hier, hy sê, jy moet hier louter vreugde, dis die 33-53 vertaling, hier staan daar, dat ons bly wees en jubel. Nie oor die omstandighede in die wêreld hier nie, maar hoekom? Oor die bruilof wat voorlê. Die bruilofsfees van die Christus en sy kerk lê voor. Nou geliefdes, as 'n mens enigszins in die wêreld kyk, is daar min dinge wat soveel vreugde gee, soos 'n bruilof. Is daar min dinge wat soveel verwagting skep, soos 'n bruilof. Is min dinge wat soveel voorbereiding het, soos 'n bruilof. Ons leef in 'n wêreld wat nie regtig meer waardig aan die huwelik nie. Gelowig is, besonder, reg waarde aan die huwelik. Want ons weet, die Here God het dit ingestel. Dis hy wat het gemaak het. Hy het geweet dat mens nie alleen moet wees nie. En geliefdes, en daarom is dit belangrik dat die mens besef dat die Here nie sonder rede vir ons hierdie feest van nagmaal gee. Want dis wat ons het ook in ons formulier noem. Dis 'n feest. Dis nie net 'n gebeure nie. Dis die vreugde en die jubel. Want dit wat hier gebeur by nagmaal is iets van die voorafskaarwing. Elke keer as ons nagmaal vier, dan sien ons uit na die bruilof van die lam, van jou troue. As jy soos ons in huis groot word, waar daar net seuns is, dan verstaan 'n mens nie dat dogtertjies van geboorte af uitsien na hulle troue nie. Maak planne en droom oor hulle huwelik. En nou ja, die mans is van grond gemaak, ons het nie daai ding nie, maar die vrouens sien uit daarna. En die Here praat met ons, en dan sluit dit die broers in. Jy is deel van die bruid. En die nagmaal is nie net vir hier en nou, maar dit is om jou te laat uitsien na die fees van alle tye. En dis wat hy sê, dis die hoop van die kerk. Dis waarin ons op pad is. Ons hele pad loop uit, en ons is op pad na hierdie bruilofsfees, dis die toekoms. En elke keer as ons nagmaal vier, dan herinner die Here God aan ons van die volgende fees, die grootste fees wat daar ooit kan wees, die fees met die bruilogom. Laat ons bly wees en jubel, uitermatig jubel. En dis die mees besondere fees. Geliefdes, die Here kom en hy wil ook van ons vra. Kyk jy ooit en dink jy ooit oor die bruilofsfees? Dink jy ooit aan dit waarin jy op pad is? Weet jy, dis waarin die bruid op pad is, die kerk, die gelowiges. Is dit 'n realiteit, of is dit iets vaags in die toekoms, waarvan ons nie veel weet nie?
as ons luister na wat hier in Openbaring staan, dan sê ons dat, besef ons dat hierdie bruiloftsfeest is die feest wat nog nooit was en wat nie nou is en wat is die beste en wonderlikste feest wat daar ooit kan wees. En die bruid het blink wit kleren, skoon en helder. In die wêreld sien ons graag bruide wat wit kleren aan het. En want dis mos die kleur van die bruid. Geliefdes, dit kom uit die Bybel. Dis die reinheid wat daar is. En wat, as ons hierdie tekst lees, dan lyk het of dit is as gevolg van ons regverdige dade. Ons kom net nou so 'n bietjie meer daaroor, as het gaan oor die bruiloftskleed. Die reinheid kom in die eerste plek, die regverdiging. Jy kom nie in die hemel omdat jy goeie dade doen nie. Jy kom in die hemel omdat Christus se daad vir jou toegereken word. En jy is dankbaar en wil lyk soos hy. En dis die dankbaarheid wat hier die kleed uitgebeeld word. Sê nogmaal vier. Kry jy nuwe krag om dankbaar te wees. As jy nogmaal vier, is dit 'n geestelike inspuiting om werklik te lyk na die bruidegom. Om werklik 'n bruid te wil wees. Geliefde, is daar soveel voorbereidings wat vir 'n huwelik plaasvind, vir 'n bruiloftsfees. Enige ouer of enige mens weet, dis 'n proses wat gedoen word en daar is beplanning en daar word boek gehou en daar is alles wat afgehandel moet word. En ons dankbaarheid is voorbereiding. En dis wat die wit blink linne kleed voorstel. Dis besonder. En daarom herinner die nagmaal ons nie net aan die fees nie. Maar die nagmaal maak ons uitermatig dankbaar dat ons na die fees uitgenooi word. Want dis die praktiese van nagmaal. Nagmaal eindig nie nou nie. Die gevolge van nagmaal is dit wat hierdie week en hierna gebeur. Want nou kry ons nuwe krag. Jy kom nie hier om net 'n oomblik stil te word en eintlik tot ruste te kom na 3 maande. Na 3 maande kom jy hier en jy's vol verwagting. Want die Here gee ons geestelik energie om dankbaar te wees, om hom te loof en te prys. Elke keer as ons die nagmaal vier, dan hoor ons, verhef julle harte, moenie bly by die tekens van brood en wyn, verhef julle harte na die Here Jesus Christus aan die regterhand van die Vader, dan sien jy die bruidegom. Want dis waar oor hierdie fees gaan, oor die bruidegom. En dan droom ons oor die bruilof met die lam. Droom ons van ons bruidegom, of nie? Of nie? Want weet jy, baie keer, dan gebruik ons nagmaal, en ons dink net aan die verlede. Natuurlik moet ons aan die verlede dink. Natuurlik moet ons besef dat wat sy kruisdood was, wat sy offer dit was. Maar dit is nie 'n fees net van die verlede nie. Dit is 'n fees van die hede en dit is 'n fees van die toekoms. Dit is dankbaarheid op dankbaarheid op dankbaarheid. As ons praat van die nagmaal en ons praat of ons gebruik nagmaal en ons praat van die bruiloftsfees, dan kan ons nie anders om vers 9 te sien. Dan sê die engel vir my, dit is vir Johannes, hy sê, skryf dit neer. Geliefdes, en dan gebruik hy 'n woord. Gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruiloftsfees van die lam. Daar staan, as julle nou die woord ken, salig. Dis makarios. In die Bybel lees ons in die evangelies, wanneer die Here in bergpredikasie is, salig is die armes van gees, salig, het 'n reeks preke daaroor gehad 2 jaar terug.
Makarios is die woord vir die toppunt van geluk. Die ou Afrikaanse woord daarvoor is wel gelukzalig. Dis wel, dit gaan goed, dis gelukkig, dis zalig, dis vrede. Die engel sê, Makarios, zalig, geseend, is jy as jy uitgenooi word. So seker is die woorde wat ons vanmorgen gaan hoor, so seker soos die teken van brood, soos die teken van wyn, Christus vir jou sterf. En kom die uitnodiging. Jy kan ons nie anders as om vol dankbaarheid te wees, dat jy Makarios is, een van die min is, wat uitgenooi word na die feest. Dis 'n roepstem. En vandag kom die uitnodiging weer. Ervaar jy die toppunt van vreugde, vrede, dankbaarheid en welwese. Dis nie sommer net dat een mens 4 keer een jaar kom en een stukkie genade hap in huis toe gaan nie. Dis nie sommer net tekens. Geliefdes, dis versterking om dankbaar te wees. Dis versterking tot vreugde. Dis versterking om halleluja te sê. In 'n wêreld vol chaos. Vanoggend gaan hierna nie, wanneer die dankoffers opgeneem word vir die Here, dan gaan Joan vir ons die halleluja van die Messias van Händel speel. In die leven van die muzikant van Händel was dit chaos, financieel, op allerlei terreine. En hy was totaal moedeloos en hy lees hierdie teks, hierdie woorde, wat ons vanmorgen as teks het. En die Here inspireer hom om 'n muziekstuk binnen 3-4 dae te skryf. En die halleluja klink nou nog. Ons kan nie nagmaal vier en hiervan dan gaan met een halleluja in ons hart. As een mens denk aan een bruiloft, dan denk je aan die gelijkenisse van die Here Jesus Christus, aan sy wonders, want die eerste wonder wat hy gedoen het was by bruiloft. Hy het 'n paar gelijkenisse. Hy het die gelijkenisse van die maagde wat wys en wat dwaas was. Hy het die gelijkenis van die bruiloft van die koning, wat vir sy seun 'n bruid het. En het kom die uitnodiging gaan na al die gasten, en hulle word uitgenooi, en allemaal sê ons kom nie. So het hy die uitnodiging na die Jodendom gestuur in daardie tyd, en hulle wou nie kom. Hulle maak die dienskneg, hulle maak die seun dood. En dan sê hy, gaan na die strate, gaan na die hoofweë, en gaan haal die mense wat daar is, en dis ons uitnodiging. En hy sê, kom na die bruilof. En as hulle by die bruilof is, dan sien die koning daar een wat nie die kleed aan het. Wat nie lyk of hy bruilofskleed het. Wat is jou kleed? Ja, natuurlijk, ons het net al gesê, die fynheid, die wit. Maar dis nie die kleed wat jou toegang gee. Wat jou toegang gee tot die bruilof is die bloed van Christus wat jou oordek. Wat jou skoon was, wat jou reinig. Dis die kleed wat hy uitdeel en gee aan die uitgenooi is. Aan die wat hy geroep het, die wat sy naam in die boek van die lewe is. Jy is uitgenooi, Makarios. Sy bloed is jou kleed. En geliefd is dis wat nagmaal is. Jy word herinner daaraan. Sy bloed wat gevloei het, sy liggaam wat gebreek is. Hy sê, baie word geroep, min is gekies. En so bevestig die Here vandag weer aan ons. So seker as jy van hierdie wyn drink, so seker as jy van die brood eet, sy liggaam en sy bloed vir jou gestort. Maar weet jy, die klem van die nagmaal is enerzijds sekerlik om die bruid te versterk. Maar het gaan oor die bruidegom. As een mens die geskiedenis lees van hoe dit in die kultuur van daardie tyd was, wanneer
die feest gevier is van die bruiloft, dan was het meer nie soos ons, een paar ure, verskrikkelijk baie voorbereiding en een paar ure se trouwerij. Dit het vir een week of paar dae aangegaan, hang af hoeveel geld daar was en hang af wat die positie van die mense was, dit het vir een hele ruk aangegaan. Maar die dag wanneer die bruiloft plaasvind, dan kom al die gaste by die huis van die bruid bijeen, waar die bruid versier word, waar die bruid, waar dit om haar gaan, waar hulle al iets van een voorsmaakie van die feest kry. En dan gaan allemaal naar die huis van die bruidegom, waar die feest gevier word, waar die huwelik, die bruiloft plaasvind. En dan kom die bruidegom, en dan begin die feest. Geliefdes, en in die geskiedenis van daardie tyd, werk dit ook so, wanneer ons hier by mekaar is, dan is die nagmaal iets van een voorproe, een voorafskaduwing. Ons is nog by die huis van die bruid, waar ons hier by mekaar is, want ons is die bruid. En ons is op pad naar die huis van die bruidegom. Hoe lyk die bruidegom? Ga lees verder Openbaring 19. Ons het in Afrikaans en miskien in die wereld een spreekwoord wat sê, die ridder op die wit perd, is nie heeltemal reg nie. Het is die redder op die wit perd, die Seun van God. Gaan lees maar. Uit sy mond kom een tweesnijdende swaard. En die redder, hoe lyk sy kleed? Die bruid is in fijn wit linne gekleed. Hoe lyk die kleed van die bruidegom? Vol bloed, sy bloed. Dis hoe ons bruidegom lyk. Dis die een na wie toe ons op pad is. En eers as ons by sy huis is, dan vind die bruiloft plaas. Nou is dit voorbereidingstyd. Nou is dit tyd van dankbaarheid. By hom is die fees, by hom is die begin. Daarom het nagmaal eindelijk drie tye. Verlede, toe die bruidegom vir ons die lam geslag is, toe hy doodgemaak is, toe sy bloed gevloei het, onskuldig, volmaak. En dis wat ons terugdink. Dis die eerste tyd. Die tweede tyd is nou. Wanneer ons in die wereld van chaos is, wat nagmaal jou laat juig, wat vir jou nuwe krag gee, vir dit wat in jou lewe gebeur, dit wat gaan plaasvind, dit gaan nie makkeliker word nie die lewe. Trouwens, dit word miskien net moeiliker. Maar geliefdes, nagmaal is nie net van die verlede in die Here, nagmaal is van die toekoms. En dit sê waarin jy op pad is. Jy is op pad na die bruiloft. Jy is een bruiloftsganger. En dis die nagmaal, die derde deel van tyd en nagmaal. Dis die toekoms. Ons kyk na vorentoe, ons kyk na bo. Hoe gaan dit met jou voorbereiding? Hoe lyk dit met die dankbaarheid in jou lewe? Die doel hoekom jy op hierdie aarde is om dankbaar te wees, die Here te loof, te eer, om halleluja uit te roep, in een wereld wat ween en rou, om eer aan die Here te bring, omdat jy eens op pad is om met hom in een bruiloftsfeest te wees. Sien ons onself as een bruid. Geliefdes, jy kan nie onveranderd uit die nagmaal gaan. Jy kan nie hierdie tekens van brood en wijn gebruik en die selwe wees as wat jy gister en eergister was. Jy kan trouwens nooit onder die geklank van die woord uitgaan en die selfde wees nie. Want dit verander jou. Na nagmaal moet die halleluja deur jou lewe klink. Na nagmaal is jy weer herinner van jou bruidskap. Het jy weer iets gesien van jou bruidegom?
En dan kyk ons na mekaar en besef ons is almal saam die bruid. En ons sien uit met reikhalsende verwagting daarna. Nagmaal konfronteer jou met jou bruidskap. Dat jou uitsien na die bruidegom. Dat jou smag dat hy moet kom. En dan roep jy uit, saam met die kerk, saam met die gees, kom Here Jesus, kom gou. Amen. Halleluja. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons dankie dat ons die troosryke gebeurtenis van die Seun Jesus Christus se bittere dood mag gedenk. Vader, ons bid U, gee deur U Heilige Gees 'n opregte vertroue in ons hart om ons al meer aan die Seun oor te gee, sodat ons ook vandag met Hom die hemelse brood verkoop word. En Here, dat ons nie meer in ons sondes nie, maar in Hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is. Verseker ons, Here, dat ons U kinders is. Dat ons die erfgename van die ewige lewe is. Dus kom ook na U met ons eie menslike swakhede en ons vra, help ons om onsself te verloon. Help ons om ons heiland, ons bruidegom te bely. Help ons, Here, om met verlange te wag op sy terugkoms, wanneer hy ons in ewigheid na hom toe sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Geliefdes, daar is geleentheid om nou saam te sing ter voorbereiding Psalm 23 en daarvan die derde vers. Dus ek mag rustig die stoele weer draai. Verhef julle harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader, en wees verseker dat die Heilige Gees julle net so seker met Jesus se liggaam en bloed voed, as wat julle die tekens van brood en wyn tot sy gedagtenis ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die liggaam van ons Here Jesus Christus gebreek is tot 'n volkome verzoening van al ons sondes.
Die beker van dankzegging is die gemeenschap met die bloed van ons Heere Jezus Christus. Neem, drink allemaal daarvan, gedenk en gloe dat die kostbare bloed van ons Heere Jezus Christus vergiet is tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Kom ons sing saam Psalm 116, die eerste en die vijfde vers. Ons gaan die Heere loof en daarna dan sing ons Psalm 116, die tiende vers, voor ons slot of dankgebed. Ons gaan luister in ons dankbaarheid na Psalm 103 en Romeine 8. Geliefdes, die Heere het ons met hemelse brood verkwik. Laat ons allemaal saam in dankbaarheid sy naam loof en prijs met die woorde. Loof die Heere o my siel en alles wat binnen my is sy heilige naam. Loof die Heere, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat omvrees, so ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees.
het self sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. En daarom sal ons mond en hart die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid. Amen. Dis daar geleentheid om terwille van hulle wat nie so bevoorreg is, ook vir die Here te gee, dan gee hy dit vir die diakonie deel dit uit en dan word die dankbaarheid van die Here net meer en meer. So kom ons, dra ons dankoffer af terwille van hulle wat in nood verkeer. Daarna dan gaan ons saam sing as slotsang Psalm 147, die eerste vers. Ons bly maar so sit. Thank you.
geliefdes van die Here, ontvang nou die onmisbare seën van die Here. Verhef je harte en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen. Dis afkondigings namens die kerkraad. Die wijke wat aan diens is, is hier met park, voorbaai en fynboshoogte. Ons hou aan, as ter approbatie aan die voor is ouderlinge, broeder Kobus Boysen, broeder Fani Gous, broeder Gert Kreur, broeder Wessel Oosthuizen en broeder Herman Prinsloo. As die diakens, sister Annelies Boysen, sister Doria Duplessis, sister Zelna Fourie, sister Marguerite Scholes en sister Andrea Voogd. Ons vra dat, ons ook ons bede dat die Here ook die broeders en susters wat hierdie roeping kry, na hom geroep sal word en dat hy hulle sal stuur, of dat hulle ook aan hom, saam met hom, die, sal weet wat hulle besluit moet wees. Baie sterkte ook in die oorweging van die roeping. Dan broeders en susters, praktiese gebeure in die week, ons het, ek dink daar is al so blaaikie al vir julle uitgedeel, so hele ruk gelede het om Pieter Koetser, hier sit om Pieter hier voor, sy dochter was hier gewees en sy het gehoor hoe singles gemeente, en hulle het komende naweek na George vir een uitvoering, dis Fortissimo, dis een vokale ensemble, en hulle kom sing in George, en toe het hulle gesê, maar omdat ons as 'n gemeente met ons muziek so bekend is, wil hulle graag vir ons opvoering gee. Dit kost niks, daar gaan wel een collecte wees vir kostes, maar dis wonderlike voorreg, hulle is, dis omtrent so 16 stemme, 4 strykers en die orrelis is dan Gerrit Jordaan, en hulle gaan vir ons optree komende saterdag, 3:00 hier tot 4:15, dis gewijde muziek en dis lichte muziek, wat hulle, hy sê, hulle begin met die geestelike en eindig met die beestelike. Hulle begin met die gewijde muziek en het woord, daar is lichte muziek ook. Dis een wonderlijke geleentheid, een baie bekende sanggroep, wat oorals aan die rand optree, en wat vir ons, dit net omdat hulle gehoor het, hoe sing ons gemeente, graag dit hier wil aanbied. So ons, sê vir die allemaal is baie hartelijk welkom, bring die vriende en bure en allemaal saam, ons het dit aan die ander kerk ook gestuur en aan al die al ons aftreeoorde en leefstyloorde ook, dat ons weet hoe graag die ouwe mense muziek luister. Die sisters bring ook julle paar van die Benevolent Parkse mense om te kom luister. So jy is baie hartelijk welkom, dis 3:00 tot 4:15 komende saterdag. Ek is seker daar is geen sport dan. Broeders en sisters, kom ons kyk ook na lief en leed. Sister Carly Skeepers was afgelope week in die hospitaal, ons is dankbaar, sy is uit die hospitaal ontslaan, dit gaan beter, maar ons dink ook aan haar. En dan sien ek vandag sommer een hele paar hier, maar ek, wat eindelijk baie lang tyd nou nie hier kon wees, is gevolg van gezond. Ek sien hoe Jan Grindling het alweer uitgegaan, want hy moet maar voor die tyd vroeg uitgaan. Luna sê vir hom, sê, ons is bly dat hy weer hier by ons kon gewees, sy is in die wijk saam met hom daar. En dan, sister Marita Reineke gaan komende week vir onderzoeken en met die hart, so dat dit alles aangepak. Marita, ons dink aan jou, sterkte. Ons is dankbaar dat ons in die technologie tyd is waar het kan gebeur. En ons bid dat het goed sal verloop. Dan, sien ek, sister Machtel, is die eerste keer vandag weer hier, of tenminste, wat ek nou weer terug is, maar baie welkom, is goed om jou hier te sien.
En dan broeder Attie is ook hier, broeder Attie van Vuren, wat jy weet, vorige vrijdag het hy ook een beroerte gehad, maar hij is hier in sy volle glorie. Attie, ons is dankbaar dat je hier kan wees. En dan, ja, ek sien ook mense hier wat in die komende week weer chemo gaan kry en bestraling gaan kry, is een paar van ons gemeente wat op hierdie stadium dit ondergaan. So ons denk ook aan hulle en dra hulle in ons gebede. En elkeen wat in hulle eie siektes ook in hierdie tyd worstel. Is daar nog lief en leed, broeders en sister, wat besondere? Ons moet ook dankbaar wees. Tinus Prinsloo, na die amputatie van sy been, is terug by die huis, en hy hou Pietro hulle weer bezig, so dit gaan goed, en hy is positief, ons denk ook aan hom. Kom ons kyk net naar die verjaardag, broeders en sisters. Broeder Vanus Buys verjaar vandag. Vanus, waar sit jy? Ek het jou gesien, daar sit jy. Dis die ander Vanus. O, dis... dis die wie? Die mol. Ek het nou die verkeerde Vanus beeld gehad, toe kyk. Vanus, baie geluk met jou verjaardag. Ons dink aan jou en ons is dankbaar dat jy nog een jaar gespaar is. En jy het een vrou met nieuwe gewrigte, so sy gaan jy nou in die gang hou. Van die na die afgelopen jaar, maar baie seën en baie sterkte vir die jaar, een mooi jaar toegewens. Dan broeder Werner Mokke verjaar, hulle is nie vanmorgen hier nie, maar baie geluk met die verjaardag. Karlin Opperman verjaar ook, waar is sy? Daar sit sy, is werk sy. Ek sê vir haar baie geluk, ma en pa, asjeblief. Dan broeder Gerrie Breed verjaar morgen, ek het Gerrie hier gesien, waar sit jy Gerrie? Daar, baie geluk met jou verjaardag. Morgen, dan sister Elmarie Meisner-Roloff verjaar ook morgen, hulle is nie hier nie, sister Sonja van Granes aan die rand, sy verjaar ook morgen, en die 23 verjaar Ria Breed, en as ek vir Gerrie sê, Gerrie sê asjeblief vir Ria ook baie geluk met haar verjaardag, dit is sy sister, sy is in diaspora by ons, Emma Joubert, en daarna baie 5 verjaar, Emma, baie geluk met jou verjaardag, baie seën, jy is ook vanmorgen hier, baie. Ek hoop dis een jaar met goeie gezondheid. Dan Willem Roeleveld was by die eerste diens, hy verjaar ook die 23ste. Rosie Koch, die jong Rosiekie, verjaar, dis Rosie. Dis die 24ste, my opa en oma is hier. Rosie, sê asjeblief vir Rosiekie, sy Rosie, asjeblief geluk. Dis nou drie geslagte sy Rosies. Die kleinste Rosie, sê vir haar asjeblief, baie geluk. Dan Wilma van der Walt, sy is hier, ek het al gesien, ek weet, sy het operasie gehad, Wilma, waar is jy? Hier sit jy. Baie geluk met jou verjaardag, seën vir die nieuwe jaar. Dan Anna van Rooyen, ek wonder of sy hier is vanmorgen. Kyk, Luna wie vir my kyk, of sy daar binnen, maar sy sit hier voor, maar sy eindelijk moet sy opstaan. Ma sit achter, sy moet op die stoel staan. Volle 5 jaar. Anna, staan op. Dan Kobus Du Plessis, ons koster, hulpkoster. Verjaar ook die 25ste, baie geluk aan Kobus met sy verjaardag. Rolf Hamman werk, nee, hy is in diaspora, baie geluk ook, en maar pa, hy verjaar ook die 25ste. En Anton Hamman, sy pa verjaar die 26ste, hy werk vandag, so ek. So het sy ma, die vrou gesê, vir die eerste dienst. Nou, Martie Landman verjaar die 26ste. Martie, baie geluk met jou verjaardag. Mag het een baie geseënde jaar wees. En dan Ansie Niemand, verjaar die 26ste, Ansie is ook hier, ek het haar gesien. Ansie, baie geluk met jou verjaardag, baie seën, een mooi jaar toegewens. En Burger Olivier is ook hier, Burger, geluk met jou verjaardag, mooi jaar toegewens. Al ons gasten wat ook hier is wat verjaar, baie geseënde jaar toegewens. Mag dit een week wees, broeders en sisters, waar die halleluja echo in julle leven.